deel. Kom ons raak stil en dan bring ons ook hierdie diens voor die Here, voordat ons verder gaan. Hemelvader, so voorreg om ook vanmôre hier saam te wees, om my woord te hê, net te kan oopmaak en kan hoor hoe U met ons spreek. Ons kom bid dit vanmôre, dat U met ons sal kom spreek vanuit U woord, dit vir ons kom oopbreek, vir ons kom duidelik maak, en ons harte sal inspreek, ons lewens sal kom aanraak. Ons begeerte, Here, is dat alles wat vanoggend hier gebeur, tot U eer alleen sal wees, en so ook dan ook dit wat dan nie sal uitgaan, en as ons uit die woord lees. Ons vra in U naam, amen. Ons is besig met 40 dae fokus op gesinne, beginsels om terug te kom na Godgegewe beginsels, die rol van die Vader in die gesin, die verantwoordelikheid wat God gestel het, wat God die Vader al gestel het, en die invloed wat hy behoort te hê op sy gesin. Ons het dan in die eerste week het ons gekyk na die probleem, en dat baie van die probleme in ons samelewing, baie van die situasie waarin ons verkeer, is omdat kinders sonder vaders groot word, of sonder die nodige leiding van hulle pa's groot word. En daarom die situasie in die samelewing, wat kinders na ander dinge soek, mense na ander dinge soek om vervulling, want hulle het nie daai leiding gehad, om hulle op die regte pad te lei, daardie insette, en ook hulle vaders, wat hulle dan nie aan God voorgestel het nie. En dis het ons ook dan besef, die verantwoordelikheid, wat ouers, vaders, en die ouer paar het, om dan ook Godse verteenwoordigers in die huis te wees, om God, julle kinders aan God voor te stel. Laasweek het ons dan ook 'n bietjie verder gekyk, en baie keer raak ons vas by dit wat in die verlede gebeur het, seer dinge wat oor my pad gekom het, wat my seer gemaak het, slegte dinge wat gebeur, ons het besef, dinge gaan gebeur, die lewe gebeur, dit gaan nie altyd goeie dinge wees nie, maar God help my om daardie slegte dinge te oorkom, om oorwinning te kry oor die slegte dinge, of die seer van die verlede, dat ek dit kan oorkom, en so dit nie oordra aan my kinders, dat dit my nie weerhou om werklik Godse verteenwoordiger van my kind te wees nie. Daarom het ons in laasweek gesien, God gee my oorwinning oor dit wat my seer en wat sleg was. En dan gaan ons oor die volgende paar weke 'n bietjie verder kyk oor meer die rolle van 'n vader, die Godgegewe rolle, verantwoordelikhede van 'n vader, en soos ons al reeds gesê het, God het vir ons die perfekte voorbeeld kom stel. Soos ons na enigiets in die lewe, as ons wil weet om iets te doen, kan ons na God se woord gaan kyk, en hy het vir ons 'n voorbeeld in sy woord. God die Vader, en dan ook in sy verhouding met Jesus, terwyl Jesus op aarde was, vir ons die perfekte voorbeeld gestel van hierdie verhouding, wat daar behoort te wees. En ons sien dan ook waar hy veral 2 geleenthede tydens Jesus se bediening op aarde, een keer reg aan die begin, en dan voor hy sy bediening ook begin het, waar hy God die Vader met sy seun kom spreek het, en dinge kom vasmaak het, en dan so ook dan kom duidelik maak het, wat hy van die seun vra. Ons sien 2 plekke veral, wat hy met sy seun gepraat het. Eerstens sien ons in Matteus 3 vers 17 met Jesus se doop. Ons sien dieselfde verhaal weer in dieselfde vertelling, sien ons ook in Markus en in Lukas, waar Jesus gedoop is, toe hy uit die water kom, wat God dan 'n stem in die hemel gekom en sê, dit is my geliefde seun. En die lewende vertaling sê, hy is my geliefde seun, 'n kind, so na my hart. Jy sien die Vader, wat daardie band wat daar is, maar die liefdesband, en wat hy dit duidelik maak, ook aan die wat daar om was, dit is my geliefde seun, 'n kind, so na my hart. En dan weer sien ons dit met die verheerliking op die berg, dat ons in Matteus 17 vers 5 lees, waar God die Vader weer eens dan spreek en die disippels dit hoor, wat hy sê, dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. Luister na hom.
Dit is my geliefde seun in wie ek welbehae het. Luister na hom. Dis Matteus 17 vers 5. En as ons daardie stelling, daardie sin vat, sien ons veral 4 rolle, 4 verantwoordelikhede wat ons sien wat God die Vader teenoor die Seun duidelik maak, wat ons as vaders ook in ons kinders behoort dan ook duidelik te maak. Ons sien eerstens God die Vader kom bevestig sy identiteit. Wie is hy? Wie is Jesus? Hy kom maak dit duidelik, dit is my seun. Dit is my geliefde seun, sê daar by sy doop en weer by die verheerliking van op die berg sê, dit is my geliefde seun. So die iemand gewonder het, sy identiteit is seun van God. Verder ook emosionele sekuriteit. Vra van my geliefde seun. Jesus het nie nodig gehad om te wonder, is hy nou alleen, nou dat hy op aarde is? Is hy op sy eie? Nee. God die Vader het dit duidelik kom maak, by albei hierdie gedeeltes, wat ons dan ook saam gelees het. Dit is my geliefde seun. Daardie emosionele sekuriteit, wat hy as kind van God, as seun van God die Vader het, ook om te besef. Verder ook, word hy bemoedig, en sy potensiaal word bevestig. Sê, dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. So ek het vertroue in hierdie seun. Ek het 'n welbehae want ek weet hy gaan doen dit wat ek hom geleer het, die opdrag wat ek hom gegee het. En dan die belangrike deel, en dis waar ons ook vandag vol stil staan, want dit is ook die eerste punt en die basis wat ons nodig het as vaders om ons kinders tuis te bring, is outoriteit. Hy kom bevestig die outoriteit wat hy sy seun gegee het. So dit is my geliefde seun en wie ek welbehae het. So ons sien daar die identiteit, ons sien die emosionele sekuriteit, ons sien hy bemoedig en bevestig sy potensiaal en dan die outoriteit wat hy het. Luister na hom, na opdrag van God, die Vader. So as ons die 4 punte, 4 rolle van die Vader, wat ons dan ook as aardse vaders by God die Vader kan leer, wat ons voorbeeld bo alles is. En dit is waaroor ons oor die volgende tyd ook vir julle wil deel, is Vader bevestig, ook dan bou outoriteit, leer die kinders van outoriteit. Outoriteit is dan ook, soos ons eerste keer gesê het, die verteenwoordiger van God die Vader, dis daai outoriteit, en as verteenwoordiger het ek nodig om ook vir my kind daardie voorbeeld te stel, om aan outoriteit, Godse outoriteit, dan my te onderwerp. En dan verder identiteit, sekuriteit en bevestiging van potensiaal. Hierdie 4 punte. Vanoggend wil ons veral kyk na outoriteit, daarom het ek die tema ook vanoggend genoem, God-gerigte outoriteit. En met dit in gedagte gaan ons dan lees uit Deuteronomium hoofstuk 6. So daar Deuteronomium hoofstuk 6, die eerste paar verse daar saam lees, wat dan ook juist vir ons kom riglyne gee, en vir ons, toe ek bietjie begin nalees en bietjie dieper indelf, is daar so baie in hierdie gedeelte wat vir ons net mooi kom vertel, hoe behoort ons te leef, hoe behoort ons op te tree, wat vra God van ons? Deuteronomium hoofstuk 6, dis Moses wat daar met die volk spreek, daar in hoofstuk 5 sien ons, hy het weer die 10 gebooie kom duidelik maak, so die volk kom duidelik maak, wat is dit wat God van hulle vra, en dan hierso in hoofstuk 6 vers 1 begin hy, sê, dit is dan die gebod, die insettinge en die verordeninge wat die Here, julle God, julle beveel het om te leer, sodat julle dit kan doen in die land waarin julle oortrek, om dit in besit te neem. So dis soos hulle op pad om die beloofde land in te neem, en God kom stel hulle hierdie riglyne, hierdie vereistes gebooie, vers 2, dat jy die Here jou God kan vrees en om al sy insettinge en sy gebooie wat ek jou beveel te hou. Jy en jou kind en jou kindskind al die dae van jou lewe,
dat jy daar verleng kan word. Hoor dan Israel en onderhou dit sorgvuldig, dat dit met jou goed kan gaan, en dat jy baie kan vermenigvuldig, soos die Here jou God van jou vaders wil jou beloof het. 'n land wat oorloop van melk en honing. Hoor Israel, die Here God, ons God is 'n enige Here. Vers 5, daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele krag. Sien, hierdie versie klink baie bekend, nee, hy kom 'n paar kere, en in die Nuwe Testament ook by die samevatting van die wet. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, en met al jou krag. Vers 6, en hierdie woorde wat ek van jou vandag beveel, moet in jou hart wees. En jy moet dit jou kinders inskerp, en daaroor spreek, en as jy in jou huis is, as jy op pad is, as jy gaan lê, en as jy opstaan, ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand, en jy moet dit as 'n voorhoorsband tussen jou oë wees. En jy moet dit op die deurposte van jou huis, en op jou poorte skrywe. En as die Here jou God jou inbring in die land, wat hy aan jou vaders, Abraham, Isak en Jakob, met 'n eed beloof het om jou te gee, groot en mooi stede, wat jy nie gebou het nie, en huise vol van allerlei goed, wat jy nie gevul het nie, en uitgekapte reënbakke, wat jy nie uitgekap het, wingerde en olyfbome, wat jy nie geplant het nie, en jy eet en versadig word, neem jy dan jou dan in ag, dat jy die Here nie vergeet, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het nie. Jy moet die Here jou God vrees, en hom dien, en by sy naam moet jy sweer. Jy mag nie agter ander gode aanloop, en die gode van die volke wat rondom julle is nie, want die Here jou God is 'n jaloerse God, sodat die toorn van die Here nie teen jou ontvlam, en hy jou van die aarde verdelg. Ons lees net tot sover uit die woord van die Here. As jou kind, party van ons, jou kleinkind, na jou kom en hulle vra vir jou, wat is die belangrikste ding in die lewe? Waaroor gaan die lewe? Wat sê jy vir hom sê? Dink 'n bietjie. Sê gou vir die persoon langs jou, wat is die belangrikste ding? As 'n kind of jou kleinkind by jou kom en vra, wat is die belangrikste ding in jou lewe? Wat sal jy, sê vir die persoon langs jou, wat sal jy vir daai persoon sê? Hoe gaan jy dit verduidelik? Wat is die belangrikste ding in die lewe? Ons kan wonder, ons kan seker, as ek vra, sal ek baie antwoorde kry, ek gaan julle nou nie julle antwoorde vra nie, maar as kry jy antwoord uiteraard in hierdie gedeelte wat ons saam gelees het. Nou dink 'n bietjie, het jou antwoord en dit wat ons saam gelees het, en dit al by mekaar uitgekom, want die mens net wonder. Maar die antwoord, wat is die belangrikste in die lewe, kry ons in hierdie gedeelte wat ons saam gelees het. En dan veral in vers 4, dit gaan oor God. Die lewe gaan oor God. Dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor God, God se eer en die uitbreiding van sy koninkryk. Vers 4 sê, hoor Israel, die Here ons God is 'n enige Here. Hy is die enigste een, dit gaan net oor hom. Hy behoort die middelpunt van ons lewe te wees. En alles wat ons doen, alles wat ek dink, alles wat ek sê, behoort hy die middelpunt van my lewe te wees. Hy sê, vers 5 sê, daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en met al jou krag. Met ander woord, die hele jy, alles wat jy is, moet jy die Here jou God lief hê. Want dit gaan oor hom en sy wil en sy eer alleen. Ons moet hom gehoorsaam wees in alles wat ons doen en hom dien. Daar in die eerste 3 verse wat hy daar so sê, is die gebooie en insettinge, daar vers 2, sê hy dat jy die Here jou God kan vrees en al sy insettinge en sy gebooie wat ek jou beveel te hou. Jy, jou kind en jou kindskind, al die dae van jou lewe, dat jy daar verleng kan word. Hoor dan Israel,
en onderhou dit sorgvuldig, dat dit met jou goed kan gaan en dat jy baie kan vermenigvuldig, soos die Here, die God van jou vaders jou beloof het, in 'n land wat oorloop van melk en honing. So, ons sien die duidelike instruksie, ons het nodig om die Here ons God lief te hê en hom te dien. Nie net ek alleen nie, hy sê daar in vers 2, jy, so dit begin by jou as mens, jy, jou kind en jou kindskinders, jou kinders en jou kleinkinders en die wat daarna volg, maar dit begin uiteraard by jou, begin by my. Ek kan nie in my kind se lewe gaan inbou, ek kan nou nie aan God voorstel as ek God self nie ken nie. As ek nie die voorbeeld kan stel van wat God vir my vra nie. En dan sien ons dan veral van vers 13 tot 15, wat hy verder van ons vra, en dit dan bring ons terug wat ons sê, die lewe gaan oor God. Ons moet getrou en totaal oorgegee wees. Vers 13 sê, jy moet die Here jou God vrees en hom dien, en by sy naam alleen te sweer. Jy mag geen ander gode agter geen ander gode aanloop uit die gode van die volke rondom julle nie, want die Here jou God is 'n jaloerse God. Net hy alleen. Hy is die enigste ware God en hy kom stel dit duidelik. Dit behoort ons fokus, hy behoort ons fokus, hy behoort ons riglyn alleen te wees. En dit is waaroor dit gaan, dit is wat ons lewe om moet rig, en dit is ook wat ons aan ons kinders moet oordra. Die lewe gaan oor God. Maar dan kyk ons na ons samelewing. Ons kyk na die afgelope tyd, dat dit veral begin na vore kom in die vorige eeu, maar eintlik al reg deur die geskiedenis, is dit om te fokus op jouself. Dit gaan oor my. Wat kan ek vir my bymekaar maak? Wat is my beeld, my selfbeeld wat ek moet opbou? Wat is my beeld, my image wat ek bymekaar maak? Of selfverheerliking. Ander moet weet hoe goed ek is. Ander moet weet hoe belangrik ek is. Want dit gaan oor my, nie oor jou nie, nie oor enigiets anders nie, oor my en wat ek kan kry in die lewe. Selfvervulling, wat ek bymekaar maak. Eerstens, vir my, dat ek genoeg kan hê, en meer as genoeg eintlik. Is dit nie? So ons het hierdie gedagtegang, wat al hoe meer prominent begin word, wat sê, dit gaan oor myself. Nie eers oor my vrou, my kinders, wat toch te sê van God, dit gaan oor my. Daar's 'n groot woord wat dit so 'n bietjie saamvat, is narcisme. Dit gaan oor my, myself, my alleen, my verheerliking. En die uitgangspunt van baie mense vandag is, as hulle vanuit hierdie perspektief lees, sê dit gaan, daar's nie enige besluite, alle besluite wat geneem word, gaan oor eerstens oor wat ek daaruit kan kry. Daar's nie dat dit enigstens oor iemand anders gaan nie. Wat nog te sê dat dit oor God gaan? Ek dink nie eers in daardie gedagtegang is daar nie eens 'n gedagte aan God nie, want dit gaan oor wat voel vir my goed? Wat kan ek hieruit kry? En ek kom vanuit 'n lewe vanuit 'n vooroordeel eintlik wat sê ek moet eerstens na myself kyk, eerstens my belange, eerstens my koninkryk bou. So ons het die een uiterste en ons sien as ons bietjie om ons kyk en sekerlik mense met wie ons te doen kry ook veral, al hoe meer word hierdie gedagtegang prominent. Dit gaan oor niemand anders nie, dit gaan oor my. Ek moet eers na myself kyk, niks anders nie, niks om my nie. En daarom kan ons ook sien hoekom ons in ons samelewing is, waar ons is. Hoekom ons leierskap, ons regerings lyk soos wat dit is, want dit gaan nie meer oor om ander te dien nie, maar dit gaan oor my, wat kan ek eerstens daaruit kry, en dan tweedens kom my medemens, en dan God. 'n hele verdraaide uitkyk, as ons kyk na wat God hierso vir ons sê. En dan sit ons dalk hierso, en ons sê, ons is nie so erg, nie. Ons is nie so sleg nie, want ons dien daarom die Here. Ons ken vir God. En maar laat ons ook 'n bietjie dink, want besef ons ook, mense
maak God deel van hulle lewe. Baie van ons aanvaar God, ons aanvaar sy verlossing, en sê ons wil ons lewe aan hom wy, maar dit is net nog iets, nog 'n aspek van wie ek is, van wat ek doen, een kant. Dit is nie soos om God het te laat bywoon. As dalk ons bou vir hom op ons erf vir woonstelletjie, as jy die gedagte gaan kry. Nie eens in die huis nie, maar hy's daar. Hy's daar as ek hom nodig het. Ek weet waar om te kry. Ek ken hom. Maar dit gaan nie oor God. Eerstens gaan dit oor my, ons koninkryk en dan God. Hoe pas God by my lewe in? Hoe pas God by my planne in? Sien, groot beeld, my lewe, en iewers, ek het moes nou God aangeneem, iewers moet God nou inpas. Kan dit so wees? Ongelukkig, in baie Christelike huisgesinne, in Christelike se lewens, is dit so, dat ek wil sien, hoe God by my planne kan inpas. Hoe kan God my help? Wat kan ek, weer eens, daai selfde gedagtegang wat ons nou gaan gehad het, wat kan ek uit hierdie verhouding kry? Want ons is bang. Ons is bang om alles oor te gee. Wat gaan gebeur as ek alles aan God oorgee? Want dit is wat hy vra. Ons kyk na ons gedeelte, wat ons saam gelees het, van die Here, ons God is die enige Here. Hy is die enigste een. Hom alleen moet ons dien. So wat hy vra, is 'n totale, algehele oorgawe. Dat ek myself aan hom oorgee. Ek leef nie meer nie, maar as hy wat deur my leef, soos wat Paulus gesê het. En ons sien dit ook aan Paulus se leefwyse. Dit het nie oor hom gegaan nie. Dit het oor God gaan. God se missie, God se doel vir hom hier op aarde. So wat ons sien, die algehele beeld is my lewe, God se wil, God se koninkryk is 'n deel daarvan. Hoe dit behoort te wees as ons kyk na dit wat ons saam gelees het, alles gaan oor God se koninkryk. Ek het nodig om daardie skuif te maak. Sê, hoe kan my lewe, hoe kan ek by God se plan, God se koninkryk inpas? En dis nogal 'n skuif wat ons nodig het om te maak. Dis so, as ons die vergelyking kan tref, is dit Copernicus wat ontdek het dat die aarde draai om die son, nie die son om die aarde nie. So 'n bietjie van 'n skuif wat gemaak moet word. En dit was 'n reuse ding toe hulle besef, dit gaan nie oor die aarde nie, die aarde is nie die middelpunt nie, daar's iets groters. En dan net so moet ons besef, daar is iets groters as my lewe, iets groters as my eie begeerlikhede, my koninkryk wat ek bou, en dit is God se eer, God se koninkryk, en ek het nodig om totaal aan hom oorgegewe te lewe. God moet nie net 'n deel van my lewe wees nie, hy moet in beheer van my lewe wees. En dis nie so maklik, dis makliker gesê as gedaan. As ons elkeen na ons eie lewens kyk, dan besef ons ook, daar's maar 'n bietjie ek in myself, en elkeen van ons wat my eie koninkryk soek. Ek wil nog steeds na my eie belange omsien. Besef ons moet tog nodig, ons het nodig om terug te kom by God, wat God van ons hier vra. Daai totale, algehele oorgawe. My hele lewe, my planne, alles behoort gerig te wees deur dit wat God vra, wat sy wil is, wat sy missie en sy doel vir my hier op aarde kan wees. En wat ons gesê, ons as vaders, ons het al reeds gesê, ons as vaders, as ouers, het die verantwoordelikheid om God aan my kinders voor te stel. En hoe gaan ek dit doen, as dit oor my gaan? Hoe gaan ek hulle werklik waar van God leer, God in hulle lewens inspreek, inlaat, as dit oor my gaan, nie oor God nie. So ons sien eerstens wat belangrik is, voordat ek nog kan dink om enigiets in my kinders se lewe in te spreek, het ek nodig om terug te gaan na myself te kyk. My verhouding met God. Eerstens het ek nog nodig om te sorg dat my verhouding met God is waar dit behoort te wees.
As ek sê, ek het God se verlossing aanvaar, ek het my lewe aan hom oorgegee, ek lewe nie meer nie, maar dis hy wat deur my leef, dan moet dit sigbaar wees. En dit wat ons dan ook in hierdie gedeelte gelees het, behoort dan duidelik te kom uit my lewe uit. Daar is iets hoër, iets groters waarvan ek deel is. En dit is God se plan, God se doel vir my lewe. En ek het nodig om dit vir myself uit te maak. En om dit moet my lewensuitkyk wees. Om vir myself af te lê en God se eer na te streef. Te doen dit wat hy van my vra. Ek het nodig om dit vir myself uit te maak en dit te verstaan en dit uit te leef, sodat ek dit in my kinders se lewens kan inskryf. As ons dan nie woorde kan gebruik wat in die gedeelte dan ook sigbaar lees. So dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie oor ons nie, enigeen van ons nie, dit gaan oor God alleen, en hoe ek by sy plan en sy doel vir my lewe kan inpas. So God, ek het 'n tyd gelede het ek ook gepreek oor God se doel vir ons lewe. God het 'n doel hoekom hy ons hier gestel het op aarde, en dis onder andere om sy verteenwoordigers te wees, om sy eer te laat uitbring, om sy koninkryk te bevorder, want sy hart is dat almal van hom sal hoor, en almal sy eer sal ook tot sy eer sal lewe. So dis eerstens het ek nodig om dit te besef. God het 'n plan. Hy het 'n rede hoekom hy my hier op aarde gesit het. Hoekom is ek hier? Dis nie vir myself, dis nie vir wat ek bymekaar kan maak, hoeveel pensioen ek bymekaar kan maak om eendag lekker te gaan aftree, of watter universiteit ek my kinders kan stuur. Nee. Al daardie dinge kom nog by, uiteindelik, as ons fokus, ons prioriteit reg is. My taak, ek het nodig om te besef eerstens, wat is God se doel? Deel te besef, God het 'n doel, algemene doel vir ons, en dan elkeen van ons spesifiek ook, het 'n taak, wat net u en ek, in ons spesifieke situasie, kan uitleef. En vir 'n ouer, glo ek, deel van daardie taak is om in jou kinders te lewe in te spreek, om hulle aan God voor te stel. Maar ek kan dit alleen doen, as my verhouding met God reg is. Ek kan nie my kinders iets leer, of die gesegde wat sê, maak wat ek sê, moet nie maak wat ek maak nie. Dit kan nie so werk nie. My kinders leer deur 'n voorbeeld. En ek het nodig om dit eers te leef. Ek het nodig om hierdie skuif te maak. Waaroor gaan dit in die lewe? Ons het nou vir mekaar gesê, waaroor gaan die lewe? Wat is die belangrikste ding in die lewe? En ek het nodig om dit vir myself uit te maak, en as dit wat ek nou met my persoon langs my gedeel het, nie uitkom by dit wat God in sy woord sê nie, het ek nodig om dit voor God te kom, dit in lyn te bring, dit my eie te maak, dan kan ek dit by my kinders inskerp. Maar voor ek dit gedoen het, kan ek dit nie doen. En dan gaan baie ander elemente inspraak hê. En my kinders het nie daardie inspraak wat God van my vra. En dit is wat ons lewe behoort te vorm, dit is wat ons lewe behoort te rig. God en sy taak en sy doel. Eerstens, wat is my taak? As het gesê, as ouer het ek ook 'n roeping om my kinders toe te rus. God het ook spesifieke roeping vir elkeen van ons. Daarom plaas ons in spesifieke situasies, of gee ons kontak met spesifieke mense, of plaas ons in laat dat sekere omstandighede oor ons pad kom, want God het 'n doel met dit. Elkeen van ons, en ek het nodig om dit vir myself duidelik te maak. Maar aan die ander kant het ek ook nodig om dit by my kinders uit in te spreek. Dat hulle tot so daardie besef sal kom. Dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie oor ons eers as gesin, dit wat ons hier saam het nie, dit gaan oor God. En God het 'n doel en 'n taak ook vir my. En as ek dit besef, wow, besef God se outoriteit moet bo alles wees. En ons as gesin, en ook in my lewe, en ek sien dit in die lewe van my ouers. So ons het nodig om totaal en al God gesentreerd te wees. Dat my lewe gerig word deur die vrees van God, soos ons daar in vers 2 sien, dat jy die Here jou God kan vrees om al sy insettinge
en gebooie wat ek jou beveel te hou. Jy en jou kind, en ook jou kindskind, al die dae van jou lewe, dat jy daar vernet kan word. Weer in vers 13, jy moet die Here jou God vrees en hom dien, en by sy naam alleen moet jy sweer. Ons praat van vrees van God, dis nie 'n bang wees of 'n vrees, soos wat ons algemeen aanvaar nie, maar dis eerder eerbiedige aangetrokkenheid tot God, as ons dit so kan. Om dit wat ek doen ek omdat ek God eerbiedig, voordat dit is wat hy van my verwag. Ek doen dit in liefde, oor God is wie hy is, want hy is die enigste Here, die enigste God en alles gaan uit hom. Ek eerbied vir God. Nie om bang te wees, ek doen dit nou omdat as ek dit nie doen nie, dan gaan ek gestraf word. Dis nie die uitkyk, dis nie die vrees wat ons hier moet inlees nie, maar eerder die eerbiedigheid vir God. Hierso in vers 4, van vers 4 af en vers 5 daarso, sien ons dit met 'n totale oorgawe aan God moet wees. Die Here ons God is 'n enige Here. So ons moet hom lief hê met alles wat ons is, daar vers 5. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en met al jou krag. In 'n woorde, alles wat jy is, met jou hele hart, oor dit wat jy sê dit wat jy verstaan, dit wat jou verstand is, jou hele hart, jou hele siel, met ander woorde, daar waar jou persoonlikheid gesetel is, dit wat jou wil rig, alles, met al jou krag, met ander woorde, alles, al jou energie, alles wat jy doen, jou hele hart, met ander woorde, jou hele verstaan, jou hele siel, met ander woorde, jou hele wil, en jou persoonlikheid, en al jou energie, soos met God lief hê, totaal oorgegewe wees en hom lief hê, met alles wat ek is. Nie 'n deel van wat ek is nie. Net dalk kan ek hierdie vir die Here, of dalk kan ek hier so 'n tydjie afknyp vir die Here, of dalk kan ek so 'n bietjie paar randjies vir die Here gee, of dalk dit. Nee, met alles wat ek het. Totaal oorgegewe aan God. My hele hart, my hele siel en met al my krag. In ander woorde, as ons sê met ons hele hart, dis as ek niks sal lief hê in vergelyking met God nie. Met ander woorde, niks sal so lief hê soos God nie. En dat ek niks sal aanspraak maak, behalwe in verwysing na God nie. Dit wat ek het, is omdat God dit vir my bewillig het, omdat God dit vir my gegee het. En dan sien ons ook wonderlike getuienis wat ons vanoggend gehoor het, van wat die Here kom gee, en dis net uit sy hand, nie iemand anders wat so goed of so groot is nie. Dit vra gewilligheid om oor te gee, om enigiets deur te maak, sodat ek God kan behaag, en dat dit tot sy eer, my lewe tot sy eer sal strek, en dat my hele lewe deur hom beheer kan word. Dit wat dit beteken, net so kort, om die Here met my hele hart lief te hê. En as ek sê, my hele siel, ons sê siel gaan oor my wil, my persoonlikheid, met ander woorde, ek moet bereid wees om alles op te gee, wie ek is, oor te gee aan God. Dat ek bereid sal wees om dinge deur te maak, dinge te ervaar, of dalk geriewe af te gee, of minder te maak, as ek weet, dis behels God nie. Dit behaag God nie. Dit gaan oor my eie gemaak. Alles wat ek in die lewe doen, al die gemaak, alles wat ek bymekaar gemaak het, moet oor God gaan, is ondergeskik aan God. En deur my lewe, deur dit wat ek doen, deur dit wat ek het, kan ek God behaag. Want dis God, daardie uitkyk, daardie lewe, wat sê God het dit vir my moontlik gemaak. God het dit wat ek het vir my gegee.
Nie dit wat ek was so goed, dat ek dit by mekaar gemaak nie, maar dis deur God se genade, God se eer alleen. Verder sien ons vra dat ons nodig het om God lief te hê met ons hele siel. Dit beteken, as ons verder gaan ons hele siel, dan beteken dit om ons hele lewe, alles wat ek is, aan God oor te gee, want uit my eie uit gaan my lewe tot niks kom nie, as dit nie is vir God, en sy wil, en wat hy van my vra nie. Ons dink terug aan die martelare, ons sien dit waarvoor hulle staan, en ons sien vandag nog moderne martelare, wat regtig goed deurmaak, ons hoor van ons sendlinge in vervolgde lande, dit wat hulle moet deurmaak, om God se koninkryk te versprei, om God se eer na vore te laat kom. Dit gaan nie oor hulle nie, want hulle besef, ek is deel van God se groter plan, en God gebruik my ook hierson. Met al my krag, met ander woorde, alles wat ek het, alles wat ek kan doen, behoort in diens en tot eer van God, tot sy eer te wees. Niks is vir my te veel werk, niks is vir my te moeilik, wanneer God dit van my vra nie. Dit wat ek doen, dit wat ek ook, die praktiese werk wat ek doen, vir die kerk, vir God se koninkryk, gaan nie oor my, oor dit wat ek gemaak het vir die kerk, dit wat ek gedoen het, die tyd wat ek ingesit het, nee, dit gaan oor God. God het my die energie en die vermoë gegee om dit te kan doen, en dat sy eer daaruit na vore kan kom. Al my talente, al dit, die geleenthede wat ek het, alles het ek nodig om tot sy beskikking te stel. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en met al jou krag. So baie. En ons sien verwysing daarna verder in God se woord weer, daar in Matteus 22, Markus 12, Lukas 10. So die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. So ek as vader het nodig dit eers vir my duidelik te maak, dat dit eers my eie te maak, te besef en dit so te lewe dat ek dit by my kinders kan inskerp. In kort, die lewe gaan oor God en dit moet duidelik in my lewe ook sigbaar wees. Ek as vader het nodig om dit ook so vir my kinders uit te leef as 'n uitdrukking van God se outoriteit. Deuteronomium, daar die eerste paar verse sê, die regte verse, dat jy die Here, vers 2, dat jy die Here jou God kan vrees al sy insettinge en sy gebooie wat ek jou beveel te hou, jy, jou kind, jou kindskind, al die dae van jou lewe, dat jy daar verleng kan word, hoor dan Israel en onderhou sorgvuldig, dat dit met jou goed kan gaan, en dat dit baie kan vermenigvuldig, soos die Here jou God en jou vaders jou beloof het in 'n land wat oorloop van melk en honing. So daar is 'n beloning, daar is 'n positief. Wanneer ek doen dit wat God van my vra, wanneer ek totaal oorgegee aan God leef, dan sal hy my seën. Soos hy vir die volk hierso beleef, nie noodwendig fisies nie, maar ek sal daardie seën beleef om deur hom gebruik te word, om sy getuie te wees, dat ander God in my kan sien. Want autoriteit, God se autoriteit, wat hierso aan herinner word, wat hy by die volk moes inskerp, wat ons as vaders nodig het om by ons kinders in te skerp, dis altyd vir die voordeel van die wat onder autoriteit is. Autoriteit gaan nie oor die voordeel van die een wat in beheer is nie. Die bedoeling van autoriteit is vir die voordeel van die wat onder die autoriteit is. So God, ons kan uit 'n negatiewe lig kyk en sê God het al hierdie reëls, al die riglyne en wat kan ek nou nie doen nie omdat ek my lewe aan God oorgee nie. God gee dit juis en vra dat ek my lewe oorgee want dit is vir my eie beswil.
en hy wil my lewe gebruik as 'n getuie om ander ook by hom uit te bring. Dit behoort nie, outoriteit is nooit selfgesentreerd nie. Dit is nooit om myself te bou as leier nie. Ons sien dit, God stel ons die voorbeeld, en so ook hoor ons dit toe te pas, en ons kan sien in ons samelewing ook as leiers dit toepas, dat die outoriteit vir die voordeel van die onderautoriteit is in ons samelewing nie as anders lyk, is dit nie. Maar so outoriteit, so ook die outoriteit wat God vir my oor my huisgesin gegee het, hoor nooit oor my te gaan, maar om God na hulle toe te bring. En die voordeel wat hulle daarin kry, om my lewe totaal oorgegewe aan God te kan doen. Ons kyk verder, daar vers 6 tot 9, sê hierdie woorde wat ek jou beveel, wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees, en jy moet dit jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis is, en as jy op pad is, of jy gaan lê, en as jy opstaan. So, ek moet God, dit wat God vir my gegee het ek nodig om in alles, in my hele lewenswandel, my hele dag, in alles, kan ek dit oordra en 'n voorbeeld wees. God hoor die middelpunt te wees van my hele dag. Van alles wat ek doen. Hy praat van, as jy in jou huis sit, as jy op pad is, as jy gaan lê, en as jy opstaan. Met ander woorde, jou hele dag, oral waar jy gaan, alles wat jy doen. Wanneer jy in jou huis is, sê hy, met ander woorde, in ons huise, hoor God die middelpunt te wees, die begin. Wanneer ek tuis is, ongelukkig, weer eens, ons het gesê, baie Christene, noem hulle self Christene, of sê hulle gee hulle lewe aan God oor, maar God is nie in beheer nie. Ongelukkig is dit ook so, self in baie van ons lewens, dat die lewe is so besig. Daar is so baie dinge wat gebeur, dat ek self het nie die tyd om by die huis te spandeer, of om regtig daar die invloed te hê, wat God vir my vra. Met ander woorde, daar is Christene in die huis, maar dit is nie 'n Christelike huis nie. Wat doen ons saam, wat God se koninkryk is? Wat doen ek saam, om Christus in my kinders se lewe in te spreek? Ja, ek sê, ek is in verhouding met God. Ek lewe vir hom. En wat hy verder van my vra, is dat ons gesin moet saambind, dat dit nie, dat ons Christene is, wat in 'n sekulêre huis bly nie. As jy verstaan wat ek bedoel. Die gewoonte is, dit wat ons doen, ons bid dalk net voor ons eet, of wat ook al ons saam doen, maar die res, verskil ons huis en niks van 'n sekulêre huis. Weet my kinders, hoe ons besluite maak, hoe ons lewe inrig, wat ons doen elke dag, gaan ek na God toe, as ons as gesin, of as my kind, voor 'n besluit is. Gaan ek op grond van kennis, of dit wat ek al by mekaar gemaak het, of leer ek my kind? God is in beheer. Kom ons bring dit voor God. Dis hy wat ons die riglyne gee. Of die kos wat ons vanaand eet, of dit wat ons hier het, dit wat God vir ons met sy genade gegee het. Ons eer God vir dit wat hy vir ons as gesin moontlik maak. Ons eer God vir die huis, die dak oor ons kop. Nie as van selfsprekend aanvaar nie, en die bietjie Christelikheid is maar net 'n gebedjie voor hy gaan slaap, of 'n gebed voor die ete. Maar in die hele holisties, as ons algeheel daarna kyk, word God ons huisgesin, en dit hoe ons uitkyk, ook God gesentreerd te wees. Die waardes wat ons by leef, bring ek waardes tuis by my kind? Is dit nodig om as ouers, en die van julle wat die voorreg het om grootouers te wees, om duidelikheid te hê, wat is ons waardes vir ons as gesin, vir ons as familie? Wat is dit waarvoor ons staan? Ons wil nog met tyd bietjie daarby stil staan, en van die volgende boodskappe, en dan hierdie waardes wat God van ons vra en nodig om ons
leiding te gee, om ons te wys. Dit gaan, en wanneer daar besluite is, wanneer daar besprekings as gesin is, wanneer ek nodig het om gedrag aan te spreek, gaan dit nie oor wêreldse wyse, of wêreldse insig wat ek nou gekry het, of hierdie sielkundige, of daai wat ek nou geluister het, maar oor God, en wat God van my vra, en wat ons as gesin dan ook doen, as 'n God-gesentreerde huisgesin. En dit laat ons 'n bietjie dink, want dit beteken dat baie van ons in ons huise 'n paar aanpassings moet maak. Want ons so maklik, ons raak so besig, dat elkeen besig is met sy eie ding, en die tyd wat ons as gesin saam spandeer, om God, regtig God se wil te soek, en God te vereer vir dit wat ons as gesin het, is minimaal. Ons het nodig om terug te kom regtig daarby. So wanneer ons in ons huise is, sê ons, het ons nodig om God gesentreerd te wees. Ook wanneer jy op pad is, die volgende deel van die vers daar sê, in my hele lewe moet ek demonstreer dat my uitkyk, hoe ek lewe wys, God is in beheer van my lewe. En dit dra oral waar ek gaan. Begin by die huis, begin by my verhoudings, daar by die mense by wie ek werk, die mense by die kerk, die mense met wie ek te doen kry, wat God oor my pad stuur. Elkeen van ons kan 'n bietjie dalk stil raak en dink, is daai persoon met wie ek in die week te doen gekry het. Weet hy, ek is 'n kind van God. Dit is nodig om dit vir onsself uit te maak. En dan, ook as ons kyk, sê, wanneer jy op pad is met ander woorde, hoe jy lewe, wat jy doen, dit is dan ook hoe ons dan inspraak in ons kinders se lewe het, want kinders, die slim mense, hulle noem hulle self character formation specialists, as hulle weer 'n bietjie navorsing gaan doen, ek weet nie wat is Afrikaans vir dit nie, maar die mense wat daar bietjie gaan navorsing, hoe leer kinders, hoe word hulle karakter gevorm, daar's 'n paar aspekte, en dit kom juis hierso by hoe die voorbeeld wat ek stel, want die grootste impak wat ek het as 'n ouer, of wat iemand wat invloed het as ouer, of as 'n grootouer in my kleinkinders se lewe, is deur die voorbeeld wat ek stel. Kinders of mense leer die meeste, jy kan maar vir jouself dink. Jy leer eerder as iemand vir jou dit wys, 'n voorbeeld wys. Ons eerstens, so kinders ook, ouers het nodig om te besef dat kinders leer meer deur hulle oë as deur hulle ore. Dit stil staan by daai, en meer dit wat hulle sien as by dit wat hulle hoor. Wat sien hulle in my as ouer? En een van die teoloog het gesê, example is part of training. Example is not part of training. Example is training. So kinders leer by dit en word gevorm eerstens deur dit wat hulle by my en in my sien. En dan na dit is wat die grootste en die belangrikste impak het. Hulle sien eerstens en daarna sal hulle luister. Hulle leer eerstens deur hulle oë en dan deur hulle ore. Verduideliking om dit wat hulle dan geleer het of dit wat hulle beleef het, saam met hulle te sit en te verduidelik. Hoekom is dit so? Hoe maak dit 'n impak in ons lewe? En dan so kan ek ook in my kind se lewe inspreek om help om sy gedagtes, sy karakter te vorm deur dit wat ek eerstens beleef het, maar ook deur dit wat nou, hoe dit vir my duidelik gemaak kan word. Maar saam met dit gaan vermaaning soms is nodig om aan te spreek. Aan te spreek, nie net alleen in 'n negatiewe sin nie, maar ook om op te bou dit gedrag wat moet aangespreek of aangemoedig moet word. Verder gaan dit oor die omgewing waarin hulle leef. Met ander woorde, wat is die omgewing, wat is die atmosfeer in die huis? Die onderwyseres sal seker vir ons meer kan vertel van die leeromgewing wat gunstig moet wees. Met ander woorde, so ook weet ek nodig om te sorg dat die atmosfeer in my huis so moet wees dat my kind werklik wil meer
van God wil leer, sal wil lewe soos pa of ma lewe. En dan ook vyfdens, ons het gesê, deur voorbeeld, deur verduideliking, deur vermaaning, deur die omgewing en dan ook deur ervaring, deur self dit te beleef. En dit is dan waar hierdie vers 7 dan veral inspreek. Jy moet by jou kinders inspreek wanneer jy in jou huis sit, wanneer jy op pad is, as jy gaan lê en as jy opstaan. En alles dit te ervaar en dit te beleef. So in alles, elke aspek van my lewe, my hele dag, ek sê daar van, as jy opstaan, so dit begin by die begin van die dag, wanneer jy in jou huis is, wanneer jy op pad is, en weer aan die einde van die dag, as jy gaan lê. Nie net 'n aspek, nie net wanneer jy op pad is, of nie net wanneer jy gaan lê, of wanneer jy opstaan. Nee, elke aspek, my hele dag, moet God-gerigte wees, God gesentreerd, en dit moet sigbaar wees, ook na buite. So die stepstaan, dis 'n hele skuif wat ons nodig het om te maak, selfs elkeen van ons, en ek het nodig om dit vir onsself duidelik te maak, voordat ons dit effektief by ons kinders kan inskerp. En dan ook daar in vers 8 en 9 sê, jy moet dit as 'n tekenbind op jou hand, jy moet dit as 'n voorhoofband tussen jou, dit moet as 'n voorhoofband tussen die oë wees, jy moet dit op jou deurposte van jou huis en jou poorte skrywe. Die Jode het dit baie letterlik gevat, van die ortodokse Jode het die kassie wat hulle op hulle voorkop dra met van die skrifte wat daarop geskryf is, wat hulle dit altyd by hulle het, of van die Jode het 'n kassie by hulle voordeur, waarvan van die skrifte geskryf is, dat dit sigbaar is vir die wat in en uit die huis kom. Ons gaan nie 'n kassie op ons voorkop dra, of 'n kas teen ons deurraam vasspyker nie, maar wat dit sê, is dit moet duidelik sigbaar wees, dit moet altyd voor jou wees, dat God, dit gaan alles oor God. Dat ek nie net daai paar skrifte het, wat my aan my herinner sê, ja, dit gaan eintlik oor God nie, maar my hele wese behoort gerig te wees. Dit is altyd voor my, dat God is in beheer. God is die een, waaroor dit altyd gaan. Dit is 'n voorhoofband, dat dit op my deurposte in my huis, dat die wat inkom, die wat my sien, die wat my dit doen kry, sal weet, hier word God gedien, hier kom God eerste, en dit wat in hierdie huis aangaan, is tot God se eer. Ek het al baie ook gesê, of ons het wil weet of nie, as ons self ons Christen noem, dan kyk mense na ons. So ek kan nie net sê ek is 'n Christen, ek het nodig om dit uit te leef. Hoeveel meer in my huis? Wat ek ook al besef het, is seker die onderwyseresse sal sê, hulle weet heel wat meer wat in die ouers huise aangaan, as wat die ouers almal weet, wat besef. Ek het nou ook geleer van my kind in die skool, is die onderwyseres leer baie van wat in die huis aangaan. Maar die positief, wat bring my kind skool toe? Wat leer daai onderwyseres of daai met persone met wie hulle te doen kry? Besef hulle dat hierdie huis is daar iets anders. Word God gedien, of word dinge op God se manier gedoen? Of is dit maar net nog huis? Is dit net Christene wat op 'n sekulêre wyse lewe? En dit spreek nog tot 'n mens. En dat 'n mens besef, God het nodig, ek het nodig, voor ek enigiets anders doen, voor ek inspraak wil maak in my kinders se lewe, het ek nodig om te sorg dat my verhouding met God eerste is. Dat ek daar is wat God vir my vra, dat ek dit duidelik vir myself uitgemaak het. Hoekom is ek hier? Hoekom is ek hier op aarde? Wat is God se doel vir my lewe? En vandaar kan ek inspraak hê. Deur die voorbeeld, deur dit wat ek sê, en dit wat ek doen, my kinders se lewe. En het ek daai outoriteit wat God vir my gegee het, om my kinders dan ook aan God voor te stel.
en om hulle lewens te vorm. Dat hulle ook kan kom by die punt en sê, hoekom is ek hier? Wat is God se doel vir my lewe? En daar waar hulle is, hoe klein hulle mag wees, sal besef, God wil my gebruik, dat wat is. Maar dit gaan alleen gebeur, wanneer ek as ouer, of ek as persoon wat invloed het, dit self maar eie mag die Here ons help daar. Amen. Here, dankie vir hierdie oggend, dankie vir die woord wat so tot ons spreek, wat ons werklik aangespreek word vanmôre, en dat ons moet terugkom by die doel, hoekom U ons hier op aarde geplaas het, hoekom U ons juist hier geplaas het waar ons is, hoekom ons in die omgewing bly, juist in die voorstad bly waar ons is, die diere het wat ons het, alles het 'n doel. Maar Here, dat ons sal terugkom by die besef dat alles gaan oor U. Dit gaan nie oor my of my gesin of dit wat ons by mekaar maak nie, maar oor U, Here. En dit is ons begeerte, dit is ons strewe as U kinders, om net in hierdie oggend weer voor U te kom, sê Here, somtyds dan wil ons maar hê dit moet oor ons gaan, wil ons net vir onsself 'n bietjie by mekaar maak, Here, dat ons nie sal besef dit gaan eerstens oor U. En dit wat ons het, dit wat ons ontvang, is net U genade. En as ons van daardie uitkyk kan gaan, Here, sal ons lewens so anders lyk. Sal ons gesinne so anders lyk. En sal die getuienis net soveel wyer strek. Ek wil bid dit vir elkeen wat hier is vanmôre. Vra dit in U naam.